Hierdie Vrydag sal die yskoue toestande oor die grootste deel van die land versprei agter daai sterk koue front met minimumtemperature onder 0 grade oor groot gedeeltes van die binneland, waar wyd verspreide ryp moontlik is oor dele van die Kaap-provinsies, die Vrystaat, die Hoofveld, dele van Gauteng, Noordwes en die sentrale binneland van ons buurland Namibië. Teen die middag verwag ons steeds verspreide reënbuie rondom Kaapstad met enkele ligte reënbuie steeds moontlik oor dele van die Wes en die Noord-Kaap. Oggendreënbuie is moontlik in KwaZulu-Natal en dan verwag ons steeds 'n paar sneeuvlokkies rondom die suidelike Drakensberge en Lesotho. Weste tot suidweste winde waai steeds fris tot sterk agter daai sterk koue front rondom die suid- en die ooskus. Die weerdiens waarsku steeds teen skadelike winde en golwe oor die kusgebiede van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. 'n Fris noordweste wind sal waai rondom die suidweskus voor die volgende koue front wat teen Vrydagmiddag die Suidwes-Kaap bereik met 'n koue bries wat sal waai oor die sentrale binneland. Nog 'n koue, nat en winderige middag wat verwag word rondom Kaapstad met net 13 die middag in Kaapstad en Worcester. Noordweste winde waai fris oor die binneland van die Wes-Kaap en dit bly koud oor dele van die Karoo met net 11 die middag in Lensburg, 12 in Beaufort Wes en Graafrenet. In die Oos-Kaap is dit 'n yskoue oggend aanvanklik, veral oor die noordelike binneland van die Oos-Kaap, waar wyd verspreide ryp moontlik is die oggend, so wees asseblief versigtig. -4 word die oggend verwag in Aliwal Noord. Teen die middag verwag ons temperature net so rondom 10 grade rondom die plateaurand en onder 20 grade vir die ooskus met 18 die middag in Port St. John's. Dit sal 'n heelwat koeler middag wees reg oor KwaZulu-Natal met maksimum temperature net so rondom 15 grade oor die binneland. Enkele ligte reënbuie is die oggend moontlik rondom Pietermaritzburg, Durban, Ulundi en Richards Bay. 'n Yskoue oggend wat verwag word oor die Hoofveld waar ryp moontlik is, later 'n ysige bries wat waai, maksimum temperature onder 15 grade met net 11 die middag in Ermelo, ook heel wat koeler nou in die laagveld van Mpumalanga en Limpopo en maksimum temperature net so rondom 15 grade in die Bosveld. 'n Ysige oggend word verwag in Noordwes waar wyd verspreide ryp moontlik is, -2 in Vryburg en Potchefstroom. Teen die middag sal maksimum temperature net so rondom 12 grade wees. Wyd verspreide ryp is ook moontlik oor groot gedeeltes van die Noord-Kaap met -2 in Sutherland en Colesberg. Teen die middag gedeeltelik bewolkte toestande met maksimum temperature onder 10 grade, net 9 die middag in De Aar. Wyd verspreide ryp is ook moontlik reg oor die Vrystaat met -3 in Bloemfontein, -4 in Fauresmith. Teen die middag sal die son skyn, maar dit bly yskoud met net 10 die middag in Bloemfontein en Bethlehem. Dan sal die yskoue weer ook nou inbeweeg oor Gauteng waar ryp moontlik is die oggend, teen die middag net 12 in Johannesburg, 14 in Pretoria. In ons buurland Namibië sal dit ook yskoud wees oor die sentrale binneland waar ryp moontlik is die oggend, winderig oor die kusgebiede met suidewinde wat fris waai, net 1 die oggend in Windhoek en -1 in Grootfontein. Dan die naweek, wanneer die Springbokke die Barbarians aanvat in Kaapstad, bly dit koud en reënerig met net 14 die middag in Kaapstad en dit bly koud oor die sentrale binneland waar maksimum temperature onder 15 grade sal wees. Dan teen Sondag sal meeste van die reën weer opklaar rondom Kaapstad. Dit is nou warmer in die weste met 23 die middag in Vredendal, 'n bietjie warmer nou oor die sentrale binneland, maar dit bly koud met net 16 in Bloemfontein en 17 in Johannesburg. Wel is al van my af, bly veilig hierdie Vrydag en warm. Tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.